'n onbekende gesig in die normaalweg dorre Kalahari. Die Kuruman-rivier vloei na meer as 4 dekades. Die laaste beduidende vloei was in 1976. 'n Eens in 'n leeftyd ervaring vir sommige. Ek dink dit is iets wat ons sal vir jare en jare onthou, want dit is 'n rivier wat aldag loop. Dit vat lank voor dit weer loop. So vir my en vir die kinders is dit 'n belewenis om dit vir die eerste keer te sien. Die water het nie alleen gekom nie, maar ook vir saamgebring. Sommige se hande juk alreeds om 'n paar lyne nat te maak. Almal geniet dit en ek dink dit is iets wat ons kan waardeer. Die Here is ons genadig gewees hierdie na lang droogte van ja, ten minste 10 jaar wat dit maar swak reën. En ek min hier staan ons in die water en die water kom en kom. Die verskyning van die Kuruman-rivier in die Kalahari gee ook 'n hupstoot vir die streek se toerismebedryf met besoekers wat na die gebied stroom. Ulrich Hendricks, SAK-nuus, Noord-Kaap.